Ek praat vandag met jou oor die bonatuurlike invloed van die Heilige Gees in jou lewe. The supernatural influence of the Holy Spirit in your life. Nou Billy Graham Hy het 'n baie mooi ding gesê. Hy het gesê the Holy Spirit illuminates the minds of people. So hy light up, hy decorate jou gedagtegange, jou manier van dink. Makes as youthful God. Hy skep daardie absoluut verlange en begeerte in jou hart na God die Vader and takes spiritual truth and makes it understandable to us dis die rol van die Heilige Gees so hy hy breek dit wat bonatuurlik is breek hy vir jou oop en ek glo dat jy vanoggend in hierdie woord ook die bonatuurlike invloed en ingrype van die Heilige Gees in jou lewe sal beleef. Nou ons eerste kennismaking met die Heilige Gees was die oomblik toe hy ons oortuig het van sonde in ons lewe. Lees saam met my Johannes 16 vers 8. And he when he comes will convict the world about the guilt of sin. And the need for a savior and about righteousness. and about judgment. En dis die eerste rol en dit was jou eerste kennismaking met die Heilige Gees. Dit was daardie oomblik toe hy jou oortuig het dat jy 'n sondaar is. Dit was daardie oomblik toe hy vir jou en my oortuig het dat ons 'n verlosser, ons 'n redder in ons lewe nodig het. En dan die moment wanneer hy jou vergewe en hy spreek jou vry kom woon hy in sy volheid binne in jou en dan word hy jou beste vriend hy word jou companion hy is die grootste geskenk in jou lewe Maar hoor vandag, die Heilige Gees is nie 'n trofee wat jy op jou rak kan sit nie. Die Heilige Gees is nie iets wat jy teen jou muur kan vashang en sê dis 'n trofee, dis iets wat ek ontvang het, bereik het nie. Die Heilige Gees is 'n krag en hy's 'n persoon, sê die Bybel, en hy woon binne in jou lewe en binne in my in my lewe en hoor wat sê Handelinge 2 vers 38 en, en hier praat Petrus. En Peter sê to them, repent, change your old way of living. Wat bedoel hy hier? Hy sê jy moet nie net jou gedagtegang verander oor hoe jy sonde sien nie, maar ook die manier hoe jy na nou die Heilige Gees kyk. Hom sien, hom beleef en ervaar Turn from your sinful ways, accept and follow Jesus as the Messiah, in and be baptized, each of you, in the name of Jesus Christ, because of the forgiveness of sins, and you will receive the gift of the Holy. Spirit. Nou hierdie is 'n groot en belangrike punt vandag. Hoor mooi, jy ontvang die Heilige Gees met wedergeboorte. So hy kom binne in jou, hy kom woon in jou as jou grootste vriend, jou companion. Hy's 'n geskenk. Maar dan is daar 'n oomblik wat jy ge gedoop word met die Heilige Gees volgens Handelinge 2 vers 38. Nou baie mense vra wat is dan die verskil? Toe ek die Heilige Gees ontvange deur wedergeboorte en daardie oomblik wat ek gedoop is met die Heilige Gees. Dit is baie eenvoudig. Beide van hierdie lampe het olie in. Dit beteken beide van hierdie lampe verteenwoordig die olie, die die in woning van die Heilige Gees in ons lewe. So jy ontvang die olie met wedergeboorte. Maar wanneer jy gedoop word met die Heilige Gees, dan kom hy bo natuurlik soos wat hy bo natuurlik in jou lewe ingestap het en jou oortuig het van sonde en dat jy God nodig het kom hy bo natuurlik en hy kom steek die vuur die olie in jou lewe aan en dan brand die olie van die Heilige Gees in jou lewe so jou tweede kennis maak met die Heilige Gees is dis daardie oomblik toe sy vuur in jou lewe aangesteek word. Dis 'n die dieper dimensie. Dis 'n bonatuurlike ervaring. Dis 'n bonatuurlike invloed in 'n oomblik wat jou lewe permanent verander. Jy kan nooit ooit vir dieselfde wees nadat jy gevul is en gedoop is met die Heilige Gees in jou lewe nie. En dan lees ons Handelinge 2 vers 39 dat Petrus sê hierdie dooping is vir alle mense beskikbaar. Hoor mooi, die gelowiges sê die Bybel was aan die bofortrek bymekaar wagtend vir die dooping en die vervulling van die Heilige Gees. Die gelowiges, so hierdie dooping, hierdie vervulling is vir elke gelowige Elke kind van God bestem. Lees saam met my Handelinge 2:39. For the promise of the Holy Spirit is for you and your children and for all who are far away, including the Gentiles, as many as the Lord El God calls to him self. So dis vir elkeen bestem. So as jy vandag is vir jou kind begeer as jy iets vir jou man of jou vrou of jou medebroer en suster sou begeer sal dit verseker die vervulling en die dooping van die Heilige Gees wees want dit bring 'n ander dimensie van die Heilige Gees in jou dis asof die Heilige Gees hier binne 's 'n hartklop, jy kan begin hoor. Jy voel hom en hierdie hartklop van die Heilige Gees binne in jou gees, in jou hart. Reflekteer die hartklop van God die Vader self. En wanneer ek en jy gedoop word met die Heilige Gees, word ons ingetune met God. Dit beteken die Heilige Gees prodeer ons, spreek deur ons en hy bo natuurlik beïnvloed elke dimensie van jou menslike dat ek en jy God die Vader nie net kan verstaan nie, maar op 'n ander bonatuurlike manier kan beleef in ons lewe. En dan in die derde plek, het hy nie net ingestap met wedergeboorte of jou gedoop met sy gees, daardie spesiale oomblik in jou lewe wat jy jou knie gebuig het en hy het jou bonatuurlik beset nie, maar daarna is ek en jy konstant gevul met die Heilige Gees. Hoor wat se Efesiërs 5 vers 18: Do not get drunk with wine, for that is wickedness, corruption, stupidity. But be filled with the Holy Spirit and constantly guided by him. Nou daai vult in die Grieks beteken replenished, wat beteken be filled. Dit is wanneer jy 'n glas water drink. Jy vat 'n slukkie en jy gaan Heilige Gees maak vol. Jy vat 'n slukkie, maak vol. Dis 'n konstante bonatuurlike proses. Dis 'n konstante bonatuurlike invloed in jou lewe. Jy kan nie na die Heilige Gees kyk vandag in jou lewe en sê wel dit wat ek het is goed genoeg nie. Ons moet jê, ons moet verlang. Ons moet meer van die Heilige Gees in ons lewe beleef en en begeer. En hoe meer jy dit gaan begeer, hoe meer gaan hy jou vul en vul en vul met sy Heilige Gees. En jy gaan hom op 'n ander vlak in jou lewe begin beleef. Jy gaan sensitief raak. Jy gaan sy stem begin herken en jy gaan weet God self praat met jou. Nou da's 10 maniere wat ek vergonde vinnig met jou oor wil praat maniere hoe hy jou lewe bonatuurlik beïnvloed in die eerste plek die heilige gees is ons helper Johannes 16 vers 7 never the less i tell you the truth It is to your advantage and is Jesus what he praat that I go away for if I do not go away the helper will not come to you but if I go I will send him to you. Nou ek en jy het ek het reeds gesê het konstant die bewustheid dat ons meer van God in ons lewe nodig het. So nou sê Jesus ek moet weggaan. Ek moet opvaar na die Vader. En die disippels het dit nie verstaan nie, maar maar Jesus het hierheen gekom om vir altyd by ons te bly. En Jesus sê ja, ek het. Daarom gee ek een tree verder en ek stort my Heilige Gees uit in jou hart en in jou lewe. So jy moet verstaan, Jesus kon nie oral wees nie. Jesus was beperk net tot sekere plekke. Maar Jesus sê nou, ek stort my Gees uit dat my teenwoordigheid onbeperk op alle plekke in elke huis en in elke lewe kan wees. Jesus sê eilik vir sy disippels: Ek was met poses by julle, maar nou is ek konstant binne in julle en my kind wordigheid is bonatuurlik. Dis 'n vuur van liefde wat brand in jou gees. In die tweede plek sê die woord duidelik dat hierdie Heilige Gees plaas ons eentand en hy maak ons skoon. En daai skoonmaakproses is 'n bo-natuurlike proses. Dis 'n bo-natuurlike invloed deur die Heilige Gees in jou lewe. 1 Korintiërs 6 vers 11 sê hy, "But you were washed." Dit beteken jy is gewas deur die Heilige Gees en deur die bloed van Jesus Christus. Jy is gejuk, jy's gedomestikas jy skoon gemaak. In die tweede plek, you were sanctified. Jy is eenkant gesit. Want party van ons se sonde, die graan van son in ons lewe was so diep dat dat ons mos bietjie eenkant geplaas geword het dat die Heilige Gees ekstra bonatuurlik in ons lewe kan werk en ons kan skoon maak. En dan in die derde plek sê hierdie skrif in 1 Korintiërs 6 vers 11, you were justified in the name of Lord Jesus Christ and by the spirit of our God. Wat gebeur hier? Nadat nou jy klaar gewas is, nadat nou jy eenkant gesit het van hierdie bondel was goed wat pad so baie vuil was, kom Jesus verder. Hy sê, "Ek verklaar jou nou regverdig by die Vader." Dit beteken, ek verklaar jou skoon. Ek verklaar jou kind van God, gewas deur die bloed van Jesus Christus. Dis amper asof die Heilige Gees jou vat en jou vir die Vader wys en sê, Kyk hierdie seun van u, kyk hierdie dogter van u, skoon eenkant gesit, regverdig verklaar. In die derde plek kom die Heilige Gees en hy gee in my en jou lewe die bonatuurlike begeerte om meer soos Jesus te word. En dis iets wat ons nie verstaan nie, maar dis 'n bonatuurlike liefde, dis 'n bonatuurlike begeerte om Jesus te reflekteer. 2 Korintiërs 3 vers 18. And we all who with unveiled faces contemplate the Lord's glory and be transformed into his image with ever increasing glory which comes from the Lord who is the Spirit in die Ou Testament ehm um, was Moses se ervaring op die berg met God 'n hoogtepunt. En daar's baie boeke daaroor geskryf. Moses wat 'n bonatuurlike ervaring met God gehad het en hy het afgestap gekom van die berg en sy al gesig het geglinster van die heerlikheid van God. Nou sei die Heilige Gees wanneer ek bonatuurlik in jou lewe inkom gaan almal die heerlikheid die bonatuurlike glans van die Heilige Gees in jou lewe kan sien ek lees hierdie mooi aanhaling Moses reflected the glory of God but you and i myradihight the glory of god dit beteken dit Moses het die lig die teenwoordigheid die almag van god gereflekteer dit was op sy gesig teenwoordig jy kon dit sien maar wat hierdie teoloog Warren uh, Wiersbe hy, hy het hierdie aanhanding geskryf hy het gesê that you and i myradihight the glory of god dit beteken ek en jy reflek tier nie net die teenwoordigheid van God nie. Ons reflekteer nie net die heiligheid van God en wie hy is nie. Ons word die sentrale punt vanwaaruit die lig van God skyn. Jy gaan dit nie net reflekteer nie. Jy word die lig. Jy is die lig en mense gaan na jou kyk en mense gaan begeer wat jy het. Wat hulle gaan iets van God in jou lewe sien. En weer eens, is dit 'n bonatuurlike invloed. Dis 'n bonatuurlike lig. Dis iets wat jou lewe konstant verander en jy kan nooit ooit weer dieselfde wees as jy daai oomblik beleef het wat hy jou vol met sy vuur en met sy krag en sy teenwoordigheid nie in die vierde plek hy begaaf jou vir bonatuurlike bediening en hoor vandag ons almal is geroep vir die bediening ons almal is geroep om siele wenner te wees, maar ons gawes verskil. 2 Korintiërs 12 vers 4 sê, "There are different kinds of spiritual gifts, but the same Spirit is the source of them all." En as jy nie jou gawe ontdek het nie, as jy nie jou skepings deur ontdek het nie en jy leef dit nie uit nie, glo ek dat dit 'n mate is wat ek en jy of in 'n mate is wat ek en jy die Heilige Gees kan bedroef. Jy weet wat jou gawe is. Jy weet wat God oor jou lewe sê, begin dit doen. En as jy nie 'n begeerte het om dit te doen nie of partyke voel 'n ou mens maar net so bietjie laks, ek wil net bietjie eenkant sit en dan moet jy weet vandag, dalk het jy te min van die vuur van die Heilige Gees in jou lewe. Dalk het jy te min van daai passie. Dalk moet jy weer gaan sit en sê Heilige Gees, vaal my en vaal my en vaal my dat hierdie vuur weer aangesteek sal word, dat ek alles sal doen om die koninkryk van God te bevorder. En dan in die vyfde plek leer die woord ons dat die Heilige Gees vul ons met 'n bonatuurlike liefde. Romeine 5:3 sê not only that But we rejoice in our sufferings, knowing that suffering produces endurance, and endurance produces character, and character produces hope, and hope does not put us to shame because God's love has been poured into our hearts through the Holy Spirit, who has been given to us. So I hear for us a buona tuurlike liefde. 'n Boonatuurlike liefde wat wat jy nie kan verstaan nie. 'n Liefde vir God, 'n passie vir God, 'n passie vir sy koninkryk, 'n passie vir sy kerk. En ek sê weer, as jy dit nie het vandag nie, gaan sit by die Heilige Gees dat hy jou kan volmaak met sy vuur en sy passie vir sy koninkryk. En dan praat hy hier van 'n boonatuurlike liefde vir mense. Jy moet na die mense om jou kan kyk en jy moet die pyn kan raak sien, die seer kan raak sien, die teleurstelling in 'n lewe kan raak sien. Ek en jy moet begin sien dat daar mense in ons wêreld is wat nie gered is nie, wat Jesus nie ken nie. En dis jou verantwoordelikheid as kind van God uit jou boot uit te klim, die water te waag en die evangelie, die hart van God, die hart van Jesus, sy Heilige Gees openbaring aan elke ongelowige mens daar buite te bring. Dan en dan dan leen het jy 'n liefde vir mense. Nie net 'n liefde vir jou familie en die mense wat baie naby aan jou is nie, maar 'n 'n besondere liefde vir 'n verlore wêreld en 'n liefde vir God. 'n liefde vir God wat maak dat jy wil bid. 'n liefde vir God wat maak dat jy sy woord wil lees. 'n liefde vir God wat maak dat jy wil kerk toe gaan, dat jy wil betrokke raak, dat jy wil dien, dat jy 'n verskil in sy koninkryk wil maak. Jy sien die Heilige Gees stap in. En bonatuurlik beïnvloed hy jou om 'n beter mens te word. En ons het almal nodig om 'n beter mens te word. Laat hom bonatuurlik in jou lewe toe. En hy gaan instap en hy gaan jou verander. En ek wil dit viroggend profeties sê, as jy begeer dat jou man moet verander, As jy begeer dat jou vrou moet verander, jou ouers moet verander, jou kinders, jou kollegas, jy moet fam, familie moet verander, bid die bonatuurlike ingrype van God in hulle lewe. Die invloed, die bonatuurlike invloed van die Heilige Gees en alles, alles in hulle wêreld gaan verander. In die 6ste plek. Die Heilige Gees gee ons bonatuurlike hoop in tye van hopeloosheid. Die tye waarin ons leef vandag. Romeine 15 vers 13. May the God of hope fill you with all joy and peace in believing, so that by the power of the Holy Spirit you may abound in hope. Hoop, hoop is die petrol vir jou siel. En ek en jy het vandag nodig om by God te sit, by sy Gees te sit en in te tap in die hoop van God dat ek en jy weer kan hoop hê vir vandag dat ek en jy kan hoop hê vir 'n toekoms dat ek en jy kan hoop hê vir ons aftrede dat ek en jy kan hoop hê vir ons kinders in 'n gebroke land en 'n gebroke wêreld jy't nodig dat hierdie bonatuurlike ingrype van die Heilige Gees dat hoop weer vandag op jou tafel gesit moet word dat hoop weer aan jou voordeur gehang sal word wanneer mense daar instap Dis al beleef jou huis, jou wêreld, jou gesindheid is 'n plek van hoop. In die sewende plek. Die Heilige Gees leer ons nie net nie, maar hy gee ons bonatuurlike insig. Johannes 14:26. He will teach you all things and bring to your remembrance all that I have said to you. Ek het baie keer gewonder in die vroeë kerk toe die Christene sovervolg was en in hulle tronke gestop was, het ek baie boeke oor dit gelees al. En ek het gelees en en ek het ervaar in al hierdie boeke dat die gelowiges in daardie tyd die Bybel, die woord van God baie goed gekry dit. En terwyl hulle die tronke was en die Bybel nie by hulle kon hê nie, die hulle by, alle Bybels, dit die woord van God was weggevat uit hulle hand uit, het hierdie gelowiges die skrif so goed geken dat hulle dag en nag het ek gelees in baie van hierdie verhale van van Christene wat vervolg is, dat hulle die Bybel, die woord van God uit hulle kop uit kon opsê. Hoe gebeur dit? Jy sien dis daai oomblik wanneer ek en jy die woord van God nie net lees nie. Dis daai oomblik waar die Heilige Gees bonatuurlik jou gedagtegang, jou intellek beïnvloed. Dat jy nie net die woord lees nie, jy memoriseer die woord. En daardie oomblik wanneer jy in 'n situasie is saam met 'n vriend, 'n kollega 'n familielid wat God nodig het. Dat die skrif van God uit jou hart uit sal opstaan. Dat die skrif van God, die woord van God, in jou geheue teruggeroep kan word in 'n oomblik. En dat jy en ek en jy die skrif aan begin kwartier dat die Heilige Gees deur ons sal werk dat ons die woord van God sal oopmaak en sal skrif sal gee vir mense wat dit nodig het. Jy sien dis daai oomblik wanneer jy beleef daar val net 'n woord van God in jou lewe is skrif. Jy het dit nie net noodwendig vanoggend gelees nie. Jy het dalk 10 jaar terug gelees, maar die Heilige Gees het die vermoë om die woord van God vas te maak in jou gees. En daardie oomblik wanneer jy dit nodig het, herroep hy sy woord en daardie woord verander jou lewe in 'n oomblik. En dan in die 8ste plek. Die Heilige Gees help ons om bonatuurlik da kan onderskei. En hierdie is 'n baie grootte. Ons lees in Handelinge 17 van 'n vrou wat die Bybel ons leer wat 'n ware sjergees gehad het en sy het agter Paulus aangeloop die heel dag. En sy het geskreeu, "Luister na hierdie man." En en sy het eintlik sy bediening gepromoveer, so baie van die disippels gedink sy het gedoen het. En hier kom bedag wat Paulus omdraai en hy bestraf hierdie vrou. En almal vromer Paulus, hoekom bestraf jy hierdie vrou? Sy sy kom dan en sy promoveer jou bediening. Sy sê vir mense, "Hoor wat sê Paulus. Luister, stap agter hierdie man aan." En Paulus sê, "Nee, dit wat sy sê en wie sy is, is nie van God af nie, maar sy't 'n waarsheer gees." En Paulus bestraf haar. Nie alles wat ek en jy sien, en beleef of wat die ondertoon van godsdienst het is noodwendig van God af nie. Ons het in die tye wat ek en jy in leef, die gees en die onderskeiding, die bonatuurlike invloed van die Heilige Gees in ons lewe nodig om te kan onderskei wat is van God af en wat is nie. Dit laat my dink aan En iets wat gebeur het in ons lewe baie jare terug in 'n gemeente waar ons was. Op 'n Sondagaand was daar 'n jong dogter. Sy was seker so 16 jaar oud. Terwyl ons aanbid het, het hierdie jong dogter geval. En baie mense het gedink dat sai hy het geval in die gees en dit beteken net dis daai oomblik wat God bonatuurlik sy gees oor jou uitstort dat dit baie keer so groot is en oorweldigend is dat jy nie kan staan nie en die oomblik dis hy val toe kom die openbaring die onderskeiding van gees van God deur van sy Heilige Gees deur my lewe en God wys my dat dit wat hier gebeur dit is nie 'n manifestasie van die Heilige Gees nie, maar is demonies van aard. En ons het daardie dogter uitgedra na ons ons 'n klaskamerlokaal toe in die gebou en daar het ons haar daardie aand bede. Jy sê baie mense kon kyk en sê wel, dis die krag van God wat bonatuurlik oor haar gekom het, dat die Bybel vol voorbeelde daarvan is. Maar ek en jy het in die tyd waarin ons lewe vandag nodig om die gees van onderskeiding te kan hê, om te kan onderskei wat is van God af en wat is nie. En daardie aand het ek gesien hoe sterk de, demoniese gees 'n jong dogter kan maak. Sy was baie skro gebou, maar sy was so sterk dat sy 'n stil tafel met een hand kon vashou en sy het daardie stil tafel teen die muur gegooi en sy het 'n volgende stil tafel opgetel en teen die muur gegooi totdat God se gees ingetree het en hierdie jong dogter vrygemaak het in daardie selfde oomblik en haar gevul het met sy teenwoordigheid jy sien wanneer ek en jy vir iemand bid Wanneer iemand siek is, het ek en jy die die gawe van onderskeiding nodig om te weet hoekom is hierdie persoon siek? Is daar 'n mediese rede, 'n oorsaak? Miskien is hierdie persoon siek want daar's soveel seer, daar's soveel pyn, teleurstelling, verwerping in hierdie persoon se lewe. Ons het die gees van onderskeiding nodig. En dis deel van daardie onnatuurlike invloed van die Heilige Gees in jou lewe. En in die 9de plek, plaas hy in ons lewe die bonatuurlike begeerte om te getuig. Handelinge 1:8, "But you will receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth." Wat sê hy hier? Hy sê wanneer die Heilige Gees oor jou kom, En wanneer hy jou bonatuurlik beïnvloed, wanneer hy jou bonatuurlik beset, gaan jy die begeerte hê. Ou is jy gaan in die wêreld in hartjou. En jy gaan vir ouma wil vertel wie Jesus is en wat sy Heilige Gees in hulle lewe kan doen. En dit is daai vuur wat Paulus van praat. Spreuke 11:30 sê, "Die vrug van die regverdige is 'n boom van die lewe, en hy wat siele wen, is wys." Oormooi. Jy's wys as jy die koninkryk uitbrei. Jy's wys wanneer jy besef die lewe gaan meer as oor dit wat jy besit. Jy's wys wanneer jy besef dat die wêreld 'n redder nodig. Jy's wys wanneer jy besef jy het God nodig en jy's wys wanneer jy besef dat ek en jy ons sokkies moet optrek en ons moet uitgaan en ons moet Jesus op die tafel gaan sit van broe gebroke en stikkende mense daarbuite. Jy's wys wanneer jy Jesus aan mense bekendstel die 10de plek ek sluit af. Die Heilige Gees lei ons in bonatuurlik in gebed. Romeine 8 vers 26. Likewise the Spirit helps as in our weakness for we do not know what to pray for as we ought but the Spirit himself intercedes for us with groanings too deep for words. Nou Paulus beskryf hier die probleem wat elke gelowige het. Ek en jy weet nie altyd wat om te bid nie. Ons weet die meeste van die tyd nie hoe om te bid nie. Ons weet die meeste van die tyd nie hoe om goed te doen nie. En eintlik sê sê Paulus hier, hy sê Vergeet daai great groot staf. Hulle sê jy kan nie eers die basics in jou lewe doen nie. Ons wil soms praat van die bonatuurlike, maar ons kan nie eers die basics doen. Op daagliks, ons knie voor God te buig, voor jou bed of in jou kamer en jou studeerkamer. Jou kreet te buig voor God en te bid vir jouself, vir jou, jou gesin, jou familie en in jou wêreld daar buite nie. Ons het die Heilige Gees nome dag as helper om ons se leer hoe om te bid en wat om te bid. Ons het nodig dat die Heilige Gees deur ons begin bid. Hoor vandag, dieselfde gebed wat jy gister gebid het, gaan nie noodwendig vandag werk nie. Dieselfde gebed wat jy 'n week, 'n jaar terug, 10 jaar terug gebid het, gaan nie noodwendig vandag werk nie. Want dit wat op jou bladsy is, is anders. Jou wêreld is uniek. Ons hele wêreld het verander. So ons gebed moet verander. Daar moet 'n diepe dinamika kom. Daar moet 'n dieper invloed van die Heilige Gees in jou lewe kom as dit by gebed kom, want die kleur van jou omstandighede verander elke dag. Paulus sê hulle wat deur die Gees van God gelei word, die eenskinders van God. As jy kind is van God en jy weet nie hoe om te bid nie, dan kan jy maar net gaan sit en sê Heilige Gees, begin deur my bid. En daar is hierdie mooi steek openbaring wat ek graag verlig vandag met jou wil deel rondom daardie spesifieke woord wat Paulus gebruik in Romeine 8:22 die woord intercede intercession nou in Grieks beteken dit letterlik dit to fall into a ditch with someone else hoor wat doen hy hy die Heilige Gees wanneer jy op 'n donker plek is En ek glo jy luister vandag na hierdie woord en jy's dalk op 'n donker plek. Jy het uitdagings in jou lewe. Dan sê Paulus, kom op daai plek en nooi die Heilige Gees as helper En as jy in 'n gat is, as jy in 'n put is, as jy in 'n tonnel is, as jy voel ek is vasgedruk in 'n pyp, nooit die Heilige Gees in daardie oomblik in. En dan leer die openbaring van hierdie stuk, ons hierdie bonatuurlike openbaring, dat hy val saam met jou in die gat. Hy val saam met jou in die put. Hy ontmoet jou in jou donkerste tonnel en hy vat jou hand en hy begin die herstelproses met jou. Hy staan nie net daarbo en kyk af daar waar jy daar onder in 'n gat lê nie. Hy klim in jou gat. Hy klim op die donkerste plek waar jy is. Klim hy in. Hy gaan sit langs jou, daar in die modder, daar waar dit donker is, waar dit diep is, waar dit onseker is. Gaan sit hy by jou. Hy vat jou hand en hy tel jou uit. 1 Korintiërs 10 10:13. He will always Also, provide the way out, the, mean, the means of escape to a landing place that you may be capable and strong. and powerful. So wat sê die Heilige Gees haal jou uit en hy sit jou op 'n sterk fondasie. Hy sit jou op 'n nuwe begin. Hy plaas vir jou 'n nuwe toekoms voor jou en dis die krag en die invloed bonatuurlik van die Heilige Gees in jou lewe. En dan praat Paulus van 'n tweede ding. Hy praat nie net van intercede. Die Heilige Gees intercede vir jou nie, maar hy praat van groundings. Too deep forwards. Het jy al gevoel dat dat jy uit woorde uitgehardloop het? Jou jou wêreld is so onseker. Die pyn in jou is so seer en so diep dat dat jy kan nie meer bid nie. Jy jy het nie woorde nie. Woorde het het weggeraak, het opgeraak. Ek glo met my hele hart die groanings wat wat hy hiervan praat is daardie bonatuurlike geestelike taal wat ons leer in 1 Korintiërs 12:13 12, en 14 wat Paulus sê hy vul ons met 'n taal wat ons nie verstaan nie. Hy vul jou met 'n taal wat jy nie ken nie. 'n Taal wat groter is as jou intellek en jou verstand en jou gedagtegang. Dis daai oomblik wat jou gees bid in 'n taal wat jy nie ken nie. En dis daai groaning. En, en wanneer jou gees begin bid dan Omdat jou hart leeg en jou gees leeg en die Heilige Gees biddeur jou en hy stap in en hy ontmoet jou op daardie stikkende en gebroke plek waar jy is en hy verander jou wêreld. Hy beïnvloed jou wêreld bonatuurlik. Romeine 8:22. Hierdie is een van die mooiste skrifte. Meanwhile the moment we get tired in waiting you know sport ama mog om te wag god's spirit is right alongside helping us along If we don't know how or what to pray, it doesn't matter. He does our praying in and for us. In this title, that you, not a making prayer out of our wordless sighs, our aching groans. He knows us far better than we know ourselves and keeps us present before God. That's that's why we can't be so sure that every detail in our lives of love for god is worked into something good god vat jou hele gebroke wêreld vandag jou omstandighede hy stap in hy stap nou in jou huis in hy stap in jou sitkamer in hy stap in jou kantoor in en hy wil sê vandag ek wil deur jou begin bid ek wil jou wys wat jy moet bid Ek wil deur jou begin tree. Ek wil teer jou begin praat. Ek wil jou wêreld verander. Ek wil jou omstandighede verander. Ek wil vir jou hoop gee. Het jy die Heilige Gees nodig? Wil jy in hier daar waar jy sit vandag, op jou bed, in die tuin, in jou kantoor, in jou sitkamer, jou oë net nou vir 'n oomblik sluit en, en dalk net jou hand opsteek? as 'n teken van Here ek het U nodig. En jou eerste gebed gaan vandag wees. Heilige Gees was my. Maak my skoon met die bloed van Jesus. Reinig my, maak my 'n nuwe mens. Heilige Gees stap in en vul my met U Gees vul my met wie u is. Heilige Gees stap in in my wêreld in en tree vir my in. Heilige Gees verander my gebrokenheid, skep 'n nuwe prentjie op my bladsy. En Vader, ek wil nou bid vir elke persoon wat vanoggend hierdie woord gehoor het. Elke persoon wat vanmiddag of vanaand waar hulle ook al is nou hierdie woord hoor. Mense wat sê ek het die bonatuurlike invloed van die Heilige Gees nodig. Ek wil nou bid dat hy elke plek sal vul dat die elke hart sal vul. Ek wil nou bid dat u hoop sal bring in elke donker situasie. Ek wil bid dat u hoop op die bladsy sal sit. Ek wil bid dat ons nie dieselfde sal kyk na ons wêreld, na hierdie woord nie. Ek wil bid dat ons met 'n verwagting in ons hart sal kyk vir dit wat God in ons lewe gaan doen. En ek wil nou bid, Heilige Gees, dat u in elke vertrek sal instap en dat u elke hart sal vul en ek wil bid dat u ons nou hoop sal gee. En Vader, ek wil bid dat u meer as net hoop sal gee vandag. Ek wil nou bid dat u u Heilige Gees bonatuurlik in elke omstandighede sal uitstort, in elke gees sal uitstort. Ek wil bid dat u ons wêreld sal omskep en dat u vandag hoop, 'n nuwe dag, 'n nuwe seisoen op ons bladsy sal set. Die Vader, is daar is daai mense wat vandag dat jy die woord Hy kan sê wel ek teen die Heilige Gees donker jare. Ek het 60 jaar terug al bonatuurlike ontmoeting met die Heilige Gees gehad. Dan bid ek vandag vir 'n nuwe ontmoeting. Ek wil bid dat hulle nie tevrede sal wees met dit wat hulle het nie, maar dat hulle meer en meer van die Heilige Gees sal beleef en sal ervaar in hulle lewe. Ek wil bid vir 'n nuwe uitstorting van die Heilige Gees. Ek wil bid dat hy alles in hulle lewe en hulle wêreld sal nie maak en ek wil ook bid vandag as iemand nou hierdie woord gehoor het en iemand sê jy net ek verstaan nie hierdie goed nie dit is te groot vir my wil ek nou bid dat u die gees deur u die woord die openbaring van kennis en wysheid en insig en in elke hart sal sien dat ons sal sien wie u is ek bid dit ek bid dit in Jesus naam en ons dankie daarvoor Dankie dat jy veraloggend na hierdie woord geluister het. Hierdie woord het geen betekenis as jy dit nie toepas nie. Hierdie woord het geen betekenis as jy nie by God gaan sit en sy Heilige Gees sal innooi dat hy jou wêreld dan verander nie. Moenie uitstel nie, doen dit nou, koop die tyd uit. Draai terug na die hart van die Vader. Mag jy die groot invloed van die Heilige Gees vandag en jou lewe, jou wêreld beleef. Amen.